Ons lees vanmôre saam uit die woord van die Here en wel uit 1 Petrus hoofstuk 1 van vers 13 af. Ek lees vir ons voor. Daarom omgord die lendene van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehoorsame kinders, moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig. En as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, wat wel vooruitgeken is voor die grondlegging van die wêreld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontwil. Julle wat deur hom glo in God, wat hom uit die dode opgewek en hom heerlikheid gegee het, sodat julle geloof en hoop op God kan wees. As julle in gehoorsaamheid aan die waarheid, julle siele deur die Gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart, want julle is wedergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Want alle vlees is soos gras en al die heerlikheid van die mens soos 'n blom van die gras. Die gras verdor en sy blom val af, maar die woord van die Here bly tot in ewigheid en dit is die woord wat aan julle verkondig is. Tot daar lees ons saam uit die wonderlike en onfeilbare woord van die Here. Kom ons verenig in gebed en ons bid saam. Ons wonderbare en heilige God, U wat U self aan ons openbaar, van die eerste bladsy van die woord af as die drie-eenheid. Ons lees daar in Genesis 1 dat die God in die begin die hemel en die aarde geskep het. Ons lees dat die Gees oor die waters gesweef het. En ons lees dat die woord gesê het, laat daar lig wees. En sommer daar op die eerste bladsy van die Bybel ontmoet ons die drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dankie dat ons U kan ken, dankie dat ons U kan lief hê, dankie dat ons U kan dien met ons hele hart. Dankie dat U die Seun vir ons na die aarde toe gestuur het om 'n mens te word en dat hy in sy mensheid die allerverskriklikste prys vir ons kom betaal het met sy kosbare bloed. En ons het vanmôre gelees dat ons nie deur silwer of goud of geld of aandele of eiendom of wat dit ook al mag wees op hierdie aarde losgekoop is uit ons verlore toestand nie. Ons is losgekoop deur die kosbare bloed van Jesus Christus. En hoe kan ons vir U dankie sê daarvoor? Hoe kan ons ooit met ons lippe wat so kort is, met ons tonge wat so voel of ons eintlik maar stom is, hoe kan ons aan U dank betuig vir hierdie verskriklike prys wat U betaal het, om U bloed vir ons te stort, juis dat U ons daardeur kon en wou en losgekoop het uit ons sondige toestand. Dankie vir die verskriklike prys wat U bereid was om hiervoor te betaal. Dankie dat die bloed krag het. En Here, dat ons in daardie krag kan lewe. Dat ons in die krag van Jesus se bloed oorwinnend kan wees.
en dat daar ook deur u wonde, deur u bloed, selfs vir ons genesing gekom het. Ons wil u vanmôre aanbid, ons wil u groot maak, ons wil u loof, omdat u die enige waaragtige God is, die heilige God, die God wat in elke een van ons op 'n baie persoonlike manier belangstel vir die duur van ons lewens op aarde, hoe kort of hoe lank dit ook al mag wees, maar in besonder vir die ewigheid wat vir ons wag na hierdie lewe. 'n Ewigheid waarna elke bloedgewaste kind van God met reikhalsende verlange uitsien om 'n ewigheid lank in u persoonlike teenwoordigheid, sonder enige pyn, sonder enige hartseer, sonder enige droefheid, sonder enige siekte, sonder enige beproewinge, finansiëel of van watter aard ook al, die ewigheid saam met u deur te bring. Sonder enige stryd, sonder enige konflik. Ag Here, ons verlang, ons wil vanmôre ons verlange uitspreek dat ons regtig uitsien om eendag saam met u te wees. Maar u het ons nou hier geplaas. En u wil ons nou hier gebruik. En u wil ons nou hier ook kom heilig en kom vul met u Gees. En u wil van ons gesandte van Christus maak. En u wil die beeld van u seun Jesus in ons lewens tevoorskyn bring. En as ons nou mooi wil sien hoe lyk die beeld van Christus, dan kan ons maar net na die saligsprekinge gaan kyk wat u karakter so haarfyn beskryf. Arm van gees, nie hoogmoedig nie. Nie terwyl u op aarde was, het u vir ons kom leer dat u nie op u self staat gemaak het nie, maar op u Vader gesteun het vir alles. Ons het u leer ken as die een wat nederig is. Ons het u leer ken as een wat sagmoedig is. Ons het u leer ken as een wat barmhartig is. Ons het u leer ken as 'n vredemaker. Dankie Here dat u vir ons 'n voorbeeld is, maar nie net 'n voorbeeld wat ons uiterlik nastreef nie. 'n Voorbeeld waar u die Heilige Gees gebruik om ook hierdie karaktereienskappe binne in ons harte, binne in ons lewens na voorskyn te bring of te voorskyn te bring, sodat ons kan wees soos ons Here Jesus. Seën vanmôre die oordeenking van u woord. Ons bid vir diegene wat krank is, wat vir u nodig het. U kosbare bloed het ook krag om te genees. En ons wil vanmôre saam met die melaatse sê, Here, as u wil, kan u elkeen van hulle aanraak en kan u elkeen van hulle genees. Ons weet nie wat is u plan en wat is u doel nie. Ons berus by u werking met ons. Maar ons het vrymoedigheid om te bid en te vra vir genesing. Seën ons nou asseblief rondom u woord in Jesus se naam. Amen. Vers 18, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, ons weet mos dat silwer en goud en geld en alles wat ons op aarde het wat vir ons kosbaar is, verganklik is. Dit gaan tot niet. Dit gaan nie vir altyd en vir ewig daar wees nie. En hoe wonderlik dat daar nie 'n bedrag geld betaal is vir ons redding nie. Ons weet ons is nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Praat met u vanmôre oor die kosbare bloed van Christus. Ons is vinnig op pad na Paasnaweek. Die eerste kwartaal van 2025 het Vrydag ten einde geloop. Dit is eintlik skrikwekkend hoe die tyd vlieg. En oor 2-3 weke van nou af is dit Goeie Vrydag.
En dan gaan ons weer die kruisiging van Jesus herdenk. En daai Sondagoggend, wanneer ons by mekaar kom, gaan ons opnuut vir mekaar sê, hy leef, hy het opgestaan. Hy is waarlik die een wat die dood oorwin het. En Paasnaweek is elke jaar 'n besondere geleentheid. En ek het net, terwyl ek voorberei het, in my hart die drang en die begeerte gehad, terwyl ons op pad is Paasnaweek toe, om vanmôre hierdie boodskap met u te deel oor die kosbare bloed van die lam. Jy weet, daar's baie mense, sogenaamde gesofistikeerde mense, wat sê, ons wil graag ook 'n evangelie hê, ons wil graag ook 'n Jesus hê, maar hierdie bloedgodsdiens van julle, daarmee wil ons niks te doen hê nie. Ons distansieer ons van so 'n godsdiens. Wat bly oor as ons die bloed van Jesus wegneem uit die evangelie uit? Al wat oorbly is 'n groep mense wat op 'n godsdienstige manier hulle bes probeer en agterkom ons kan nie. Dis al wat oorbly. Die bloed van die Here Jesus is 'n absolute belangrike deel. Dis die hart van die evangelie. Ons is deur die bloed vrygekoop uit ons ongeredde toestand. Nou daar's 'n teksvers in die Nuwe Testament. Elke keer as ek dit lees, dan gryp dit my absoluut vas. Jesus is gebore daar in 'n stal in Bethlehem. Hy was 'n seentjie gewees toe hy tempel toe gegaan het. Hy's op die ouderdom van 33 is hy daar in die Jordaanrivier deur Johannes die Doper gedoop, en daar is hy aan die volk geopenbaar as die Messias, en daar het sy openbare bediening begin. En as u nou reg onthou, dan sal u weet dat Jesus net so sporadies die 3,5 jaar van sy openbare bediening, het hy net sporadies Jerusalem toe gegaan. En elke keer as hy in Jerusalem gekom het, dan het die Joodse leiers hulle opnuut vererg vir sy boodskap. En dan het hulle opnuut rede gesoek om hom om die lewe te bring. En dan het hy weer teruggegaan Galilea toe, daar in die noorde, daar rondom die see van Galilea. Dan het hy weer daar gaan bedien, waar dan nou nie die klomp fariseërs en die goed was nie. En dit was nie omdat hy bang was vir hulle nie, want hy was nie vir hulle bang nie. Hy het sommer in die begin van sy bediening by die eerste tempelreiniging 'n sweep gevleg en in die tempel ingegaan en hulle daar uitgeboener en hulle uitgejaag met 'n sweep, omdat die ywer vir God se huis sy hart verteer het, nê? So hy was verseker nie bang vir hulle nie. En dit was ook sommer daar wat hulle stryd met hom begin het. Maar toe kom daar 'n oomblik in die bediening van die Here Jesus, waarvan ons in Lukas 9 vers 51 lees. Ek wil hê jy moet mooi oplet wat ek sê. Daar kom toe 'n oomblik in sy bediening op aarde, waarvan die volgende geskryf staan. En toe die dae van sy opneming nader kom. Kan jy sien, dit was op die regte tyd. Dit was op God se bepaalde tyd. Dit was nie, hy het nie weggegaan van Jerusalem of Galilea toe nie. En hy's nou hier aan die noorde en by Galilea. En staan daar toe die dae van sy opneming nader kom. Hoor hierdie woorde. Het hy sy aangesig daarop gerig om na Jerusalem te reis. Hy het 'n wilsbesluit geneem en vir sy disippels gesê, nou gaan ons Jerusalem toe. Met een doel voor oë. Om te gaan sterf. Hy het dit geweet, die oomblik toe hy die besluit neem, die oomblik toe hy dit aan hulle openbaar, sy vasbeslotenheid, sy doelgerigtheid, om die reis na Jerusalem aan te pak, het hy geweet, dis nou die tyd. Die tyd gaan nou vervul word. En dit is so wonderlik, waarom
het hy sy aangesig daarop gerig. Vir een rede, om aan 'n kruis vir die sonde van die wêreld die prys te gaan betaal. Die enigste rede. Om sy kosbare bloed aan die kruis op Golgotha te gaan stort. Die apostel Paulus maak in 1 Korintiërs 15 vers 3 en 4 die evangelie aan ons bekend. Ek dink tog ek moet net vinnig daarheen blaai. 1 Korintiërs 15. Dat ons dit net kyk net 'n bietjie daar wat sê 1 Korintiërs 15 vers 1. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend. Wie van die kinders wil gou vir my sê, wat beteken die woord evangelie? Frans? Is dit Ludolf? Is dit Ludolf? Lukhof, ekskuus tog, Lukhof. Sê vir my Lukhof, wat beteken die woord evangelie? Goeie nuus. Goeie nuus oor wie? Oor Jesus Christus. Jy moet dit lekker kom haal as jy klaar is, as die diens klaar is, hoor. Goed. Die evangelie is die goeie nuus van Jesus. En nou kom Paulus, hy sê, ek maak julle die evangelie bekend. En hoor net wat sê hy oor die evangelie. Hy sê, wat ek aan julle verkondig het. So toe Paulus in Korinthe gekom het hy net een ding gedoen. Wat het hy gedoen? Hy het die evangelie aan hierdie klomp heidene in Korinthe, hierdie moeilike mense, hierdie mense wat so ver van God af gelewe het. Hy het die vrymakende evangelie aan hulle verkondig. Hier sê hy dit, toe ek by julle gekom het, het ek die evangelie aan julle verkondig. Kan jy onthou wat staan in 1 Korintiërs 2 vers 2? Ek het my voorgenem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde, die evangelie. Hoor mooi, hy sê, wat julle ook aangeneem het. Jy kan nie gered word as jy nie die evangelie aanneem nie. As jy nie hierdie wonderlike boodskap omhels en sê, dis ook vir my bedoel. Die Here het dit ook vir my gegee. Jy moet die evangelie aanneem. Hy sê, waardeur julle ook gered word as julle daaraan vashou op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig, anders julle te vergeefs geglo, as julle nie dit omhels het en daaraan vashou nie. En dan kom hy in vers 3, en dan sê hy, wat is die evangelie? Daar's 3 elemente. Want in die eerste plek, het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het. Die eerste element van die evangelie, dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte. Wil iemand gou vir my hand opsteek, wat vir my wil sê, ek het nie sonde nie, daarom het Jesus nie vir my sonde gesterf nie. Steek jou hand hoog op. Enige iemand. Nou is ek verlig. Dat die ten minste nie so iemand in hierdie gehoor is nie. Almal het gesondig. Dit ontbreek ons aan God se heerlikheid. Ons het geen deel aan sy heerlikheid nie. Daarom is die eerste element van die evangelie dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte. Wat is die tweede element van die evangelie? En dat hy begrawe is. Hy moes die Vrydagmiddag en die Saterdag tot die Sondagoggend moes hy in die graf wees. En in Joodse terme konstateer dit 3 dae, 3 dae en 3 nagte. Al was dit nie 3 volle dae en 3 volle nagte nie. Hy was die deel van 'n Vrydag in die graf, hy was die hele Saterdag en 'n deel van die Sondag in die graf. En ook Vrydag en Saterdag nag. Maar dan is die derde element van die evangelie, en dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die skrifte. En dan gaan die hele res van 1 Korintiërs 15 oor die opstanding.
En as daar nie 'n opstanding was nie, het ons nie 'n evangelie gehad nie. So wat is die 3 elemente van die evangelie? Die kruisiging, die begrafnis en die opstanding van die Here Jesus vir ons sondes. So kom hy gekruisig is. Nou, dis vir my so wonderlik dat Paulus skryf vir die Romeine. Hy sê ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, vir Jode sowel as Grieke. Daarom is die evangelie nooit lastig nie. Dit is nooit lastig om die evangelie te verkondig nie. Dit is nooit lastig om die evangelie te hoor nie. Luister gou mooi wat het Dominee Frik Lombard my geleer. Hy sê, verlore sondaars het die evangelie nodig. En kinders van die Here, mense wat gered is uit genade, het die evangelie lief. So dis nooit lastig om die evangelie te preek nie. Dis nooit lastig om ons met die evangelie besig te hou nie. Nou, as hierdie evangelie, die boodskap van Jesus se kruis, sy begrafnis en sy opstanding, in die krag van die Heilige Gees verkondig word, dan word siele gered. Dan word mense se lewens verander. En verstaan jy nou waarom die Here Jesus vir sy disippels gesê het, julle moet in Jerusalem gaan wag, moenie oor my gaan praat, voordat julle nie met krag uit die hoogte toegerus is, voordat julle nie vervul is met die Heilige Gees nie. En toe Pinksterdag aanbreek en hulle vervul word met die Heilige Gees, hulle gedoop word met die Heilige Gees, en Petrus staan op en hy praat oor die kruis en die opstanding, wat gebeur? 3000 Jode is diep in hulle harte getref en roep uit, wat moet ons doen, broeders? En daar word 3000 Jode op Pinksterdag gered. So, dis die evangelie, die kosbare bloed van ons Here Jesus. Nou hierdie boodskap het 2 hoofgedagtes. En dit lyk vir my ons gaan vanmôre by die een hoofgedagte stil staan en dan gaan ons volgende Sondagoggend by die tweede hoofgedagte stil staan. So die eerste hoofgedagte waarna ons vanmôre kyk is, wat beteken die bloed van Christus uit God se perspektief? Vanuit God se oogpunt, soos hy daarna kyk. En daar's 3 punte wat ons hieronder gaan behandel. Van God se kant gesien is die bloed van Christus die enigste grond vir versoening. Hoor mooi, die enigste grond vir versoening. Dit beteken, dit sluit uit God se oogpunt alle ander gronde, alle ander pogings van 'n mens om met God versoen te word uit. Levitikus 17 vers 11 sê hierdie woorde, want in die siel van die vlees, of ekskuus tog, laat ek weer probeer. Want die siel van die vlees is in die bloed. En ek het dit aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. En soos wat die Ou Testamentiese offers daar bloed moes vloei om uit die siel van die dier versoening te bewerkstellig vir die siel van die mens, so kan ons dit deurtrek na die Nuwe Testament waar Christus sy bloed gestort het net eenmaal om versoening te bewerkstellig. Nou wat beteken die woord versoening? Versoening beteken om persone wat uit mekaar gedryf is, van mekaar geskei is, weg van mekaar is, weer by mekaar uit te bring. En as jy dink aan Romeine 3 vers 23 wat ek so pas aangehaal het, ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God, dan kan jy sien dat ons van nature in ons verlore sondige toestand van God geskei is. Ons het geen deel aan hom nie, ons het geen deel aan sy heerlikheid in ons sondige toestand nie. Daar moet versoening plaasvind. Die mens in sy verlore toestand, die natuurlike mens,
soos Paulus ons ook in sy sendbriewe noem, as jy nog ongered is, moet met God versoen word. En die bloed van Christus is die enigste manier om met God verenig te word, herenig te word, weer aan sy heerlikheid te kan deel kry, om ons en God by mekaar uit te bring, slegs maar die bloed van Christus. U sal met my saamstem, daar is soveel mense op aarde, wat op soveel menslike maniere poog, om hulle self met God te versoen. Jy sal met mense praat oor die evangelie, dan sal mense vir jou sê, ja, maar jy weet, ek gaan gereeld kerk toe. As jy eendag deur die poort van die ewigheid kom en die Here vir jou vra, waarom moet ek jou in die hemel toelaat? En jy vir die Here sê, Here, omdat ek gereeld kerk toe gegaan het. Dan gaan die Here sê, maar waar is die bloed van my seun? Wat jou moes reinig, wat jou met my moes versoen, soos dit in die skrif staan. As jy deur kerk toe gaan, hemel toe wil gaan, dan is jy met 'n werke godsdiens besig. Dan is jy besig om die Here te probeer behaag. En dan is jy een van daai mense wat sê, ek probeer my bes en as ek eendag daar kom, dan sal ons moet kyk of dit goed genoeg was. Die slegte nuus is, die beste mens op aarde, se pogings gaan nie goed genoeg wees nie. Die beste mens op aarde, se pogings gaan nie goed genoeg wees nie. Waar laat dit my? Ek is baie ver van die beste mens op aarde af. En ek besef een ding, ek kan nooit met my eie prestasies en met my eie pogings en met my goeie werke, of dit nou kerkbywoning of tiendes en offergawes of ek het in 'n Christelike huis groot geword, dis nie jou Christelike opvoeding wat jou laat hemel toe gaan nie. Die lied sê, what can wash away my sin? Ek wonder of ons dit gou kan sing. Ek gaan sing en ek gaan die vraag vra. En dan gaan u my antwoord deur sang. Gaan ons probeer? Goed, hier gaan ons. Die wat dit ken moet nou hard sing, anders gaan my storie flop. What can wash away my sin? Julle ken die antwoord. Niks behalwe die bloed van die Here Jesus Christus nie. So uit God se perspektief is die bloed van Christus die enigste grond om met hom versoen te word. In die tweede plek, vanuit God se perspektief, is die bloed van Christus die enigste grond vir verlossing. Nou, verlossing is 'n baie belangrike woord. En ons het in 1 Petrus 1 vers 18 het ons gelees, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is, verlos is, uit julle ydelle lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is nie. Weet jy wat gebeur met 'n mens? Ons word almal uit 'n man gebore en uit 'n vrou, né? Die vrou is natuurlik die moeder uit wie 'n mens gebore word, maar die man, jammer manne, ons is die vaabonde wat die sonde oordra na die volgende geslagte. Omdat ons grootoupa Adam ons in sonde laat val het en die sonde deur die man oorgeplant word van geslag na geslag. Is dit slegte nuus vir julle? Dis die waarheid. So wat sê die teks? Hy praat van 'n ydelle lewenswandel wat deur die vaders, nie die moeders nie, deur die vaders oorgelewer is, van geslag tot geslag.
En elke keer as daar weer 'n ou babietjie gebore word, dan vat ons daai pasgebore ou babietjie, enige iets tussen miskien 2 en 3 kilogram, 'n ou klein, ek kry groter ook, maar in elk geval. Vat jy die ou dingetjie, dan kyk jy so, dan sê jy, wat 'n pragtige skepseltjie. Party mense kry dit reg om te sê, hy lyk net soos sy pa, of hy lyk net soos sy ma, of hy lyk net soos sy ouma. Ek sukkel nogal met 'n pasgebore babietjie, hulle lyk vir my almal dieselfde. Maar in elk geval, dan dink 'n mens, wat 'n wonderlike stukkie skepping. Ek onthou met my kinders se geboorte, het ek hulle ou handjies gevat, en ou voetjies gevat, en my dogter se onderste deel van haar been, waar die kuit is, was so dik soos my duim. Sy 2,2 kilogram geweeg, so net 'n ongelooflike wonderlike stukkie skepping. En dan word hulle groter. En dan kom jy agter op 'n stadium, hier's iets fout. Hulle maak droog. Hulle is stout. Hulle doen goed wat ek nooit van hulle verwag het nie. Eintlik moes ons dit verwag het. Want ons het dit oorgelewer. Ons het dit oorgedra aan hulle. En dan konfronteer jy nou die ou klein dingetjie, hy's nou 'n kleutertjie. Is dit jy wat daai ding gebreek het? En sonder dat ek hom geleer het, lieg hy en sê nee, dit was nie ek nie. Waar kom dit vandaan? Ja, miskien uit die vrees vir pak slaag, maar ook uit hulle sondige toestand. En kort voor lank dan kom jy agter, hier is ook so waar in hierdie ou mensie 'n ydelle lewenswandel. Sondige dade. Dit was vir my en Annetjie nogal skokkend toe ons die vorige keer by ons dogter kuier en sy toe 'n paar belydenisse doen van dinge wat sy in die huis gedoen het. Ek het gedog sy was 'n modelkind. En toe kom doen sy belydenisse. Maar ek moenie verbaas wees nie. Want sy is ook in sonde ontvang en gebore. En dit manifesteer ook in haar ydelle lewenswandel. Maar nou kom Petrus en hy sê, ons is losgekoop. Jesus het met sy bloed betaal en hy het verlossing teweeggebring. En weet jy wat? Dit is belangrik vir 'n kind van God om te weet waarvan jy verlos is. As jy tot redding gekom het en die Here het jou verlos, dan moet jy weet, waardeur was my lewe gekenmerk? Was dit deur leuns? As jy verlossing deelagtig raak, dan verlos die Here jou van hierdie leuenagtigheid. Jy kom agter, ek wil nie meer lieg nie. Ek wil nie meer vir mense stories vertel nie, wat nie die waarheid is nie. Was jou lewe miskien gekenmerk deur 'n humeur? Jy verloor jou humeur. Dit is 'n vreeslike ding om vir 'n mens om mee te gebeur, om jou humeur te verloor. Baie ouens kry hom nie weer nie. En dan is dit nogal 'n probleem. Iemand wat sy humeur verloor. Jy moet verlos word daarvan. Is dit 'n sieklike jaloesie waarmee jy jou lewe lank sukkel en worstel en nie antwoorde voor het nie, jy kry dit eenvoudig nie afgeskit nie? Dan moet jy verlos word daarvan. Is dit 'n vuil mond wat vloek en wat vuil grappe vertel? Dan moet verlossing plaasvind. Is dit verhoudings wat nie werk nie? Wat net skeef loop en daar's altyd, jy kan nie glo nie. Sê, ek wonder wat gaan met almal aan, want oral waar ek kom is daar konflik. Nee, dis almal anders se skuld, dis nooit my skuld nie, nê?
tot jy besef, tot jy by die Here Jesus uitkom en jy besef, die rede hoekom daar altyd konflik is as ek daar is, ek is die probleem. Nie al die ander, jy weet, ou wat konflik veroorsaak, wys gewoonlik so 'n vinger, want hy wil nie hê daar moet 3 terugwys nie. Is dit miskien steel, is dit wat ook al? 'n Mens moet kan sê, die Here het my verlos, en dan moet jy kan sê, waarvan het hy jou verlos? Sommige van die verlossings vind plaas, daai oomblik as die Here jou red. Dit is vir my so mooi as iemand tot bekering kom, as iemand die Jesus vind, as sy of haar saligmaker, en daar sondes wat soos 'n bosluis van 'n hond afval wat gedip is, dit verdwyn net. Daai persoon weet net, ek is nou 'n nuwe skepsel, al die ou dinge het nou verbygegaan, en daai lewe verander. Daar het verlossing plaasgevind. Jy's losgekoop uit jou ydelle lewenswandel, wat deur die Vaders oorgelewer is. Maar, daar's ander dinge wat eers op die pad van heiligmaking verlossing kry. Party mense word nie dadelik van alles verlos nie, maar eintlik word niemand dadelik van alles verlos nie. So langsamerhand ontdek jy, hier's ook nog 'n ding wat sy kop uitsteek. Daar's ook nog 'n ding in my lewe wat moet verander. Hier's ook nog iets. Ek het gedink ek is heeltemal ontslaaf van my hiermeer, maar toe ek weer kyk, toe verloor ek hom weer. Nou moet jy maar weer gaan vir reiniging. Maar daar moet verlossing plaasvind. Dan die laaste gedagte. Wat is die laaste gedagte? Vrede met God. Die kosbare bloed van Christus is die enigste grond om vrede met God te hê. Om in vrede met God te lewe. Kolossense 1 vers 20 sê, en dat hy deur Christus alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van die kruis. Weet jy hoekom het 'n mens nie vrede met God nie? As gevolg van jou sonde skuld. Nee? Wie van u het al beleef as jy iets verkeerd gedoen het, iets ernstig verkeerd gedoen het, en jy besef, ek het nou droog gemaak, ek het nou 'n verskriklike fout begaan, ek het nou, kom ons noem dit by die naam, 'n sonde begaan. Dan is daar so 'n monster wat hier op jou skouers kom sit, wat jou so afdruk. 'n Mens noem dit skuld. En totdat jy nie reggemaak het, en vergifnis ontvang het, en iemand jou vrygespreek het, loop jy met hierdie las. En dit is waarom verlore sondaars nie met God vrede het nie. Want jy loop nog met die las van skuld, die sonde skuld, op jou skouers. Maar die oomblik as die Here Jesus ingryp in jou lewe, en hy jou siel uit genade red, dan kry jy vrede met God. Ek wil net hierdie Romeine 5 net vir u lees. Hy sê, Romeine 5 vers 1, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus, deur sy bloed. Deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons nou staan. En ons roem in die hoop, dit wat vir ons voorlê, op die heerlikheid van God. Nie alleen dit nie, ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lydsaamheid bewerk. Maar daai eerste vers, omdat ons uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God. Jesus neem die skuld weg, en hy vervang skuld met vrede. En ek dink dit is vir die kind van die Here die wonderlikste
ervaring as jy by Jesus uitgekom het en jy het redding van jou siel ontvang. Is daar die wonderlike vrede wat jy met God het. So uit van God se perspektief is die bloed van Christus, die kosbare bloed, die enigste grond vir versoening, die enigste grond vir verlossing, die enigste grond vir vrede. Daar's nog baie ander gronde wat ons kon behandel. Ek het net hierdie 3 vanmôre hier ingebring. As die Here ons spaar, gaan ons volgende week kyk uit 'n menslike perspektief. Wat beteken die kosbare bloed van Christus vir ons uit 'n menslike perspektief? Mag die Here hierdie boodskap in ons harte kom vasmaak en mag u vanmôre die sekerheid in u hart het, ek is met God versoen. Ek is verlos en ek kan jou sê waarvan ek verlos is. En hoeveel dinge in my lewe daar is waarvan ek verlos is. Ek het vrede met God. As jy nie vrede het nie, onthou die antwoord is die bloed van Jesus. Gaan op jou knieë, vertrou hom. Amen. Here, baie dankie dat ons net ons harte voor u kan buig in aanbidding. Dankie vir die kosbare bloed van ons Here Jesus. Baie dankie dat dit vir ons die wonderlike gronde is vir versoening met God, verlossing van ons sondes uit 'n ydelle lewenswandel en dan ook die vrede wat u in ons harte kom plant. Vader, ons bid dat hierdie boodskap in elkeen se hart sal resoneer. Ons bid dat elkeen wat hier sit, daardie absolute sekerheid sal hê. Op grond van Jesus se bloed is ek met God versoen. Het ek verlossing gesmaak en het ek vrede met God. Ons vra dit in Jesus se naam met dank in ons harte. Amen.